Goeiemôre aan die almal wat ek hier gegroet het vanoggend nie. Weet julle, ek het juist hierdie 3 aanbiddingsliedere gekies vanoggend. Dit val in by my tema. En weet julle, daar is so baie kere dinge in ons lewens wat ons weerhou van die wil van God vir ons. Wat ons weerhou van sy genade, sy liefde vir ons. Wat ons weerhou van sy seëninge van hom af. Dit is dinge wat ons verkeerd doen in ons lewens. As ek so na hierdie vloerpaadjie kyk, hierdie planke wat hier lê, dit is vir ons veilig om hier te loop. Maar as jy regtig staan en kyk na al die gapings tussen dit, dan begin jy twee keer dink, is dit regtig veilig? Het jy met jou lewe in Christus? Is daar gapings in daai lewe van jou waar die vyand sy voet kan indruk? Waar jy kan afdruk? Waar jy van die regte pad aftrek na die highway toe? Dit is altyd lekker as iemand my vra, gaan jy Witbank toe, en ek sê ja, en dan sê hulle, gaan jy R555 of gaan jy highway ry? Dan sê ek nee, ek ry highway, want dit is beter. Maar as jy regtig kyk na dit, is dit regtig beter. Is die highway van die lewe beter as daai smal paadjie? Gaan jy eerder agter die groot trokke ry op die smal paadjie, as wat jy die highway ry, waar jy gaan in die R80 betaal tolgeld? Gaan jy eerder in die lewe, die lewenshighway ry, waar jy gaan tolgeld betaal met jou lewe, waar jy die ewige dood gaan hê? Ja, my tema vanoggend is, bekeer jou en laat jou doop. Nou mense, as ek so 'n bietjie afleik vandag, beheer met ons. Vind elke jaar hierdie tyd, dit is hartseer tyd vir ons Oberholster gesin. Want my pa, die 21ste Maart verjaar, hy is hierdie jaar 90 geword het, Vrydag. En my oudste suster is vandag presies 39, is sy oorlede, en dieselfde aand, 6:50 is my moeder oorlede. So dis ons hartseer tyd. En ook, nou is my vrou so swaar oorlede, hy word môre begrawe. So dis hartseer tyd vir ons, maar ons kyk vorentoe, ons hou ons oog gefestig op Jesus. En hy wil ons die nodige krag, wysheid en insig gee om alles te kan oorkom. So dis maar net so 'n stukkie dit. Ek gaan oor twee dinge praat vandag, maar my hooftema is bekeer jou en laat jou doop. Ons skriflesing gaan uit Handelinge 2 vanaf 37 tot 42 lees. My teksverse gaan 38 tot 40 lees. Wat beteken dit vir jou as mens om jouself te bekeer en gedoop te word? Nou ek gaan julle 'n vraag vra. In die wedloop van Christendom, van Christusvolgelinge, wat is jou as gemeente se doel, se werk in opsigte van dit? Wat is ons as predikers se werk in opsigte van dit? Mense, nie een van ons wat hier is vandag in hierdie gebou, kan iemand se sondes wegvat nie. Nie een van ons kan iemand red nie. Ons kan hom wel die weg aanwys. Ons kan hom wel vertel van Jesus Christus. Ons kan hy saadjie in hom plant. Maar hoe hy daai saadjie water, of hy die lewende water gaan oor daai saadjie gooi of nie, is daai persoon se eie wil. Mense, maar ons kan 'n persoon naderhand so moeg maak om met hom oor en oor te praat oor dieselfde ding, wat hy naderhand gaan besluit, hoorie, laat ek tog maar die Bybel vat en kyk of daai stuk wat hy gesê in Handelinge 2 vers 32 of dit regtig so sê. En so kan jy daai saadjie en daai persoon plant. Dis almal van ons wat hier sit, almal wat Christusvolgelinge is, se werk om die mense daar buite van Jesus Christus te vertel, van wat hy vir ons gedoen het, waarvoor God die Vader staan, wat sy wil vir ons is. Dis ons almal se opdrag. Nou, dit is die grootste stap wat enige mens kan neem in sy lewe, en dit is om Jesus Christus aan te neem, as jou verlosser, redder en saligmaker. Mense, in daai dag, wat jy uit die doopwater uit opkom, dis die dag wat jy daai kontrak met Jesus Christus teken, wat jy sal sê, Here, ek gaan U onvoorwaardelik volg. Ek gaan my lewe van nou af aan U wy.
Ek gaan my 100% vir u gee. Dis daai dag, wat jy die ou jy afsterf, daar in die doopwater, en as jy daar uit opkom, kom jy die nuwe jy op. Die skoon bloedgewaste kind van Christus. Dis wie ons is. Dis wie ons moet wees. Jesus het vir ons die totale prys betaal, nie sodat ons geloof kan aan en afskakel, soos 'n gloeilamp nie. Glad nie. Ons moet ons lamp aanhou brand, met die olie wat Jesus Christus vir ons voorsien, naamlik liefde, genade, salwing, seëninge. Mense, ons kan nie meer vra as dit wat God vir ons gee nie. Is ons as mensdom werd die liefde van God? Is ons as mensdom werd sy genade? Nee, maar hoekom doen hy dit? Omdat hy vir ons lief is. Hy het ons onvoorwaardelik lief. Ek wens die evangelie van God word so vinnig versprei. Ek praat oor die algemeen, ek praat wêreldwyd. As wat liefstories versprei. As wat dinge in die ander lande versprei, as dinge hierso versprei, dit versprei soos veldbrand. Ek wens die evangelie van God wil so versprei. En die mense glo eerder daai stories voordat hulle die evangelie van God glo. Kobus het nou die dag aangeraak van die mense wat op YouTube of wat ook al vra hulle, do you know Jesus? Do you know Jesus? Hoe baie van hulle sê nou of I don't care. Weet jy, dit is hoe die mense op vandag is. Ons is totaal en al in onsself gekeer. Ons kyk op na onsself, waar ons moet opkyk na God toe. Hierdie groot stap wat jou neem, om die dag die jouself bekeer het, die Jesus Christus aangeneem het as jou verlosser, redder en saligmaker, die Jesus Christus gevolg het deur doopwater. Mense, van daai dag af, as jy dink jy het voor dit aanslag gehad van die Satan af, hou vas, jou aanslag kom nou eers. Daai liedjie wat ons nou gesing het, die touch nie. Mense, daai liedjie moet in jou bly die hele tyd. As jy net voel jy gaan struikel, steek jou hande op en sê, Jesus, raak my aan. Moenie toelaat dat jy totaal en al val. Die mense glo my vry. As jy val, val jy. En dit is moeilik om op te staan. En hoe langer jy bly lê, hoe moeiliker word dit, want hoe dieper word jy gekeer in die dinge van die wêreld. Ons moet leer, as ons voel ons gaan struikel, om direk ons hande uit te steek en sê, God help my, Jesus, red my, gryp my aan. God se hand is daar die hele tyd, Jesus se hand is daar die hele tyd. Die Heilige Gees is in jou. So al jou reddingsgereedskap wat jy nodig het, jou toue, jou lere, alles is daar. Jy moet net vat. Gebruik dit volgens die evangelie van God, wat die woord van God vir jou sê. Moenie toelaat, laat ander mense jou aftrek nie. Mense in die woord staan, ek weet nie presies waar nie. Sê, hy gaan na jou broeder toe. En as hy nie wil luister, die gaan 'n tweede keer, 'n derde keer. En as hy dan nie wil luister, die vat die ouderlinge en die wetsgeleerde saam. As hy dan nie wil luister, die skud sy stof van jou voete af. Mense, maar is nie te sê, jy moet ophou bid vir die persoon. Jy kan nog steeds aanhou bid vir die persoon. Nou, jy moet sorg dat jy totaal en al in oorgawe volgens die woord van God lewe. Bid van God die Heilige Gees om jou te lei in alle reg en waarheid en om jou die wysheid te gee, om te kan verstaan wat God in hierdie woord vir jou wil sê. Onthou, hierdie is die GPS. Dis die pad na die hemel. As jy hierdie woord volg, as jy lewe volgens die wil van God. Dit is nie daai N12 wat kom toe nie. Dis die R555, is 'n moeilike pad. Maar hoe dieper jy in die woord van God ingaan, hoe dieper jy jou liefde vir Jesus Christus bou, hoe dieper jy, hoe dorser jy word vir die lewende water, hoe makliker gaan die R555 word vir jou. Mense glo my vry, die pad is moeilik. Vandag se lewe is dit moeilik. Ons is bekommerd oor wat gaan gebeur met Amerika, wat hy dinge met Suid-Afrika doen. Ons is bang om te, ons is
bekommerd oor die land, oor wat aangaan in ons land, oor wat ons land wil vat, die grond wil vat. Mense, ons is bekommerd, maar het een van ons al gegaan en op die gebedsgroep gesit, 'n gebed, dit sluit my en Kobus in, het ons al 'n gebed gedoen vir ons regering, het ons al 'n gebed gedoen dat God ons land weer moet red? Nie een van ons het nie. Hoe kan ons seëninge ontvang as ons nie vra nie? Daai gebedsgroep is vir enigiemand om gebed op te sit. Vir enige persoon. En soos ons bid vir ons mensdom, die dag as jy jouself bekeer, is die dag wat jy voluit moet volhard in die twee grootste gebooie van God, naamlik, jy moet die Here God lief hê met die hele hart, die hele siel en die hele verstand, en die tweede wat daar gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself, met ander woorde, jy moet bid vir jou naaste. Ons moet vir mekaar bid, ons moet mekaar onderskraap, ons moet mekaar onderhou, ons moet mekaar se steunpilaar wees. Onthou die Satan is soos 'n brullende leeu, wat rondloop en kyk wie hy kan verslaan, wie hy kan verslind. En as jy daai klein skreefie in jou deur het, en daai leeu sit sy voet in daai deur en sy in. Dis ook om die dag as jy daai stap neem, wat sê vandag bekeer ek my, en volgende Sondag word ek gedoop. Mense, jy moet 100% verseker wees, jy gaan volhard in daai stap wat jy neem. Jy moet besluit, van vandag af, gaan geen wêreldse dinge my aftrek nie. Dis daai dag, wat ons Jesus aanneem, en wat jy die Heilige Gees ontvang. Daar is nie 'n tussenin nie. Dis of jy is warm of jy is koud. Jy moet bid, by die vuur van die evangelie jou man altyd sal aanhou brand wat brand. Altyd. Nou kom ons lees Handelinge 2:37-42. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here onze God na hom sal roep, dis die bekeerdes. En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaan en gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Ek gaan nou van julle verduidelik die verkeerde geslag. Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. En hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. Nou my kern vers 38-40. Vers 38 sê Petrus vir hulle, bekeer julle en laat julle doop. En julle sal die Heilige Gees ontvang. Petrus sê aan die mense wat ons geslagte ook insluit. Kom ons los bietjie die mense van daai tyd uit. En ons vat hierdie wat Petrus gesê het, asof hy dit vir ons direk sê. Hy gee ons die opdrag om ons te bekeer en laat doop. Onthou daai opdrag wat hy gegee het hy gegee, Jesus Christus het hom gegee deur Petrus. Onthou die woord is deur God ingegee. Geïnspireer deur die Heilige Gees. Onthou Johannes 1 vers 1 sê, in die begin was die woord was by God en die woord was God. Want sonder bekering en doop is jou sondes nog nie weggewas nie. Ons word gedoop juis in die naam van Jesus vir die vergifnis van ons sondes en verkeerde weë. Mense, die dag as jy deur daai doopbad opstaan, is jy 'n bloedgewaste kind van Jesus Christus. En jy sal sien van daai dag af gaan jou geesteslewe net sterker en sterker word. Maar jy moet ook die wil hê om dit te kan doen. Jy moet die smag daarna hê vir die dors van die lewende water. Jy moet daarna smag.
Die dag die Jesus aangeneem het as sy verlosser, redder en saligmaker, is sy sondes klaar op hom gesit. Dis sy sondes klaar vir die voete van Jesus Christus gesit. Hy dra dit vir jou sonder enige vraag, mense. Jesus het nie enige vraag gevra nie. Hy doen dit totaal en al met liefde. Met jou doopdag is die kontrak met Jesus verseël. Jy het saam met hom opgestaan uit die water as 'n nuwe wese in Christus. Nou vers 39. Want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en almal wat daar ver is, die wat die Here onze God na hom sal roep. Nou die ontvang van die Heilige Gees is 'n belofte wat Jesus deur Petrus aan ons gee. So ook dat God die Vader ons na hom sal roep as ons volhard in Jesus en hom voluit vir hom lewe. Mense, dis nie ek gaan Sondag kerk toe, maar Maandag is ek weer soos die duiwel van die kinderbybel nie. Nee. As jy jou hart en jou siel vir Jesus Christus gee, moet jy 24/7 lewe volgens wat jy beloof het aan hom. Mense, die bekering en doop is nie 'n stap wat ligtig opgevat moet word nie. Ek het dit voorheen nog gesê. Dit is totaal en al 'n belofte wat jy aan Jesus Christus doen. En dit is 'n belofte wat nie gebreek moet word nie. Jesus het nog geen belofte wat hy aan ons gedoen het verbreek nie. Die drie enige God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, het nog nie een belofte gebreek wat hulle aan ons gedoen het nie. Tot en met vandag toe nog kom ons nog steeds daai beloftes na. Vers 40. En met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaan en gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Nou Petrus het volgens die vers lank met hulle gepraat oor die onderwerp. Wat hy afwyn, met baie ander woorde het hulle besweer en vermaan. Nou wonder julle seker wat Petrus bedoel met die red uit hierdie geslag uit. Uit hierdie verkeerde geslag. Mense, wat sien ons van die tieners en die jeug daar buite vandag? Wat ons nie sien as toe ons tieners was nie. Ek praat nie net van die jeug nie, ek praat van mense tot en met so 21 daarom. Weet jy wat sien ek daaruit? Dat ons as ouers het geval. Want deesdae sê die ouers nie meer vir die kinders wat om te doen en die kinders sê vir die ouers wat om te doen. Jy kan nie die beld vat en jou kind 'n pak slaag gee as hy fout doen nie. En dan word jy in die tronk gestop. Die kind wat jy voorsorg. Daai kleuter van 3 jaar oud vloek mense onder die rokke in. En dan dink die mense, dit is 'n groot grap. Oh, dis cute. Mense, tieners wat hulle ouers te lyf gaan. Dan word hy tieners apart gevat deur die wet. Dan word gesê die ouer het hom gedreig. Die ouer het hom uitgelok tot dit toe. Mense, ons bewerkstellig ons eie ondergang. Onthou daardie kind tot die dag wat hy vir homself kan dink. Wat hy vir homself besluite kan neem. Sy bloed gaan van jou as ouer afgeëis word. As jou kinders wat ouer is, verkeerde dinge doen en jy help hulle nie reg nie, gaan dit van jou afgeëis word. Dit is jou kind. Maak nie saak wat die kind doen nie. As jy hom reg help en hy luister nie vir jou nie, help hom reg. Moenie ophou om hom reg te help nie. Met ander woorde, kry jou kinders in die kerk. Kry hulle waar God geloof en geprys word. Bring hulle na die huis van die Here toe. Nou, die tieners van vandag wil hulle eie gang gaan, hulle wil nie luister vir hulle ouers nie. Maar glo my vriend, tot die dag wat jou kind jou huis verlaat,
is jy oor hom aangestel. Tot en met daai dag wat hy die deur agter hom toemaak met sy tas in die hand, kan jy daai kind dwing om saam met jou kerk toe te gaan. Wat doen ons dit? Jy kan daai kind dwing om saam met jou huisgodsdienst te doen. Doen ons dit? Ons laat hom eerder aan die kamer sit en daai dergelike liedjies luister waar hulle vloek en oor seks en drugs en dwelms en alles praat. Ons laat hulle eerder toe om dit te doen terwyl jy juffrou man na jou kamer toe gaan en daar hou julle toe my huisgodsdienst. Met ander woorde, jy sê vir die Satan, hier's 'n kind, vat hom. As jy die vir 'n kleuter sê, sit neer daai lekker goed en eet jou kos, jy gaan net dit nie doen nie. Hy gaan aanhou lekker goed eet. Net so is dit met jou kinders. As jy hulle nie reg help nie, gaan hulle dieper en dieper in die verval ingaan. Mense, ons het groot werk op ons skouers as Christusvolgelinge. As ons nie daai tieners, daai kleuters, daai mense in die straat, daai jongelinge lei na God toe nie. Wie gaan die kerk se deure oop as ons heen gaan die dag? Wie? Dis 'n baie hartseer vraag. Wie gaan die kerke oop as ons heen gaan? Maar kan ons as ouers dit positief antwoord of is ons bekommerd? Is ons bekommerd oor daai vraag? Ek is. Vers 41, die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. En hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. Mense, die wat sy woord met blydskap aangeneem het, dis die mens wat besluit het om Jesus Christus hulle redder, verlosser en saligmaker te maak. Dit is 'n grootste dag in die lewe as Christen. Mense, weet julle wat 'n blessing is dit van God af aan ons? Die dag as ons gedoop word en jy word vervul met die Heilige Gees. Daar's nie 'n groter geskenk wat jy as mens kan kry op hierdie aarde nie. Ons moet praat oor God se woord. Hoe gaan jou kinders weet wat dit is om 'n bloedgewaste kind van God te wees as jy nie met hulle praat oor dit nie? Hoe gaan die mense daar buite weet wat dit is om 'n bloedgewaste kind van God te wees as jy nie met hulle praat daaroor nie? Mense, hoe gaan Jan Alleman weet as ons nie die taak wat ons op ons almal se skouers gesit is uitbring buite toe nie? As ons daai deure toemaak, net ons dit hier binne toe. Ons moet dit uitdra buite toe, dis wat God van ons verwag. Nie net die predikers nie. Nie net die ander kerke nie, almal moet dit uitdra buite toe. Almal. Weet jy, ons was as kinders, het ons in ring uitgebly, daar in die rand. Ons kerk was 'n randfontein net so langs die Riebeek hoërskool. Ons was toe in die gereformeerde kerk. Nou, dit was so 3 km van die kerk af. Ons was gedwing om sonnaskool toe te gaan, en ons moes loop, ek en my susters. Ons moes loop sonnaskool toe. Nie huis toe loop. As jy vir jou pa, as ek soos ons pa gesê, ons moet gesper, dan sê my pa, ja, maar jy het gister 10 km met die fiets vergery na jou neefjes toe daar op die plaas. Maar jy wil nie 2 km kerk toe loop. Mense, dis wat vandag se daar gebeur. Ons jaag die lekkerte van die wêreld na. Ons jaag die verkeerde dinge na. Ons moet dit deel met al ons vriende en familie. Sit dit op Facebook, sit dit op jou Facebook status, sit dit op WhatsApp, op jou groepe. Mense, as die mense jou dan blok, dan weet jy, hulle is nie ware vriende nie. Maar nog steeds bid vir hulle. Moenie ophou bid nie. Nou die tweede ding waar ek wil praat. Weet julle, daar's kere
wat God nie jou gebede gaan antwoord nie. Ek het net 4 dinge opgebring vandag. Ek is nie baie lank, geen baie lank besig vandag nie. Johannes 14 vers 14. As jy iets in my naam vra, sal ek dit doen. Mense, as jy iets vra wat nie in God se wil is nie. As jy bid vir rykdom, gaan God dit nie vir jou gee. Hy gaan nie daai gebed antwoord nie. As jy bid wat nie in sy wil is nie, gaan dit nie kry. As jy as kinderseun vir God bid en sê, hy staan hier so pragtig en my sê, gee asseblief vir my. As dit nie God se wil is nie, sal jy nie haar kry nie. Dis net 'n voorbeeld. Mense, die wil van God is nie ons wil nie, en sy tyd is nie ons tyd nie. Die tweede in Jakobus 4 vers 3. Julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welste deur te bring. Mense, dis as jy vir dinge bid van die wêreld, vir dinge vir jou wel is. As jy vir geld bid, vir rykdom, dit is soos die eerste een. Weer eens as jy vir dinge bid wat nie God se wil is vir jou nie. As jy dinge bid volgens jou wel is, gaan jy dit nie kry nie. God gaan nie daai gebed antwoord nie. Ons moet eerder skatte in die hemel by mekaar maak, as wat ons bid vir skatte op die aarde. Nou, wil ek julle 'n vraag vra, terug te kom na die eerste deel toe van die keer julle. Mense wat hulle eie besigheid het, wat is hulle doel? Om geld te maak. Nou ons wat hier sit, wat is ons doel? Om siele te win vir God. Dit is ook nie kies daar. Nou Spreuke 21 vers 13. Hy wat sy oor toestop vir die geskreeu van die arme, hy sal self ook roep en nie verhoor word nie. Mense baie keer langs die straat, maak nie saak wat is die kleur of die ras of die taal wat hulle praat nie. Sien jy daar's 'n man of 'n vrou wat by jou kom vra asseblief, hulle het 'n bord wat sê hulle wil hulle gesin voed. Maar jy sien aan daai persoon se houding, hy gebruik dwelms of hy drink. Dan sê jy, ek gaan nie vir daai persoon geld gee nie. Mense, weet jy, wat gaan dit van jou afval om Spar toe te ry, as dit ry Robert by Spar as by Midwater waar ook al is, en vir hom 'n brood en 'n liter melk te koop en dit dan vir hom te gee, dan gee ons die geld vir hom. Of net af te trek van die pad af en hom te roep en sê, hoorie, kom ek bid gou vir jou. Dit is wat God van ons verwag. Nou, 1 Petrus 3 vers 7. Mense, dit is een wat my tussen die oog geslaan het. En, toe sien ek maar, weet julle, ek is self ook skuldig aan hierdie een. Ja, lelike dele van dit nie, maar ek is ook skuldig aan dele van dit. 1 Petrus 3 vers 7. Onthou, hierdie gaan oor die vrou. Net so met julle manne verstandig met hulle, die vroue, saamlewe en aan die vroulike slag, as die swakker is, eer bewys, omdat julle ook mede-erfgename van die genade van die lewe is, sodat julle gebede nie verhinder mag word nie. Man, as jy jou vrou lelik behandel, as jy haar behandel as sy jou vloerlap is, gaan God jou gebede antwoord nie. Hier staan dit in die woord, 1 Petrus 3 vers 7. As jy op 'n Saterdagmiddag na die braaivleis vol karatewater is, en jy besluit, jy wil op jou vrou oefen, gaan God nie jou gebede antwoord nie. As jy voor ander mense met jou vrou praat asof sy 'n hond is, gaan God nie jou gebede antwoord nie. As ek hierdie stuk neerskryf, wat ek amper in trane uitgebars het, dink ek aan kere wat ek my vrou lelik behandel het voor ander. Ek het nou nie op haar gevloek en dit nie, maar wat ek dalk 'n sarkastiese antwoord gegee het voor ander. Toe dink ek terug aan daai dag en ek kon die pyn in haar oë sien toe sy omdraai wegloop. Ek kon die hartseer in haar gesig sien. Toe dink ek daaraan. Mense, ons is almal skuldig daaraan. Maar ook wel, daar is vrouens wat hulle mans ook timmer, glo my.
Daar's mans wat banger is vir hulle vrouens as wat hulle is vir die houtjie van die galg. Ek het altyd gesê, ek gaan net so klein grappie. Daar's nie 'n ding soos 'n kwaai vrou nie, net 'n bang man. Maar ja, dit is... Nou, mense behandel jou vrou met respek. God het julle saamgevoeg, sodat julle mekaar kan aanvul. Nie na die een deur die ander afgebreek kan word nie. Die dag jy in die kerk gesê het, I do. Het jy nie gesê, I do, solemnly swear that I will panel beat her nie. Jy het gesê, jy gaan na cherries, tot die dood julle skei. Of iets in koring. So daai belofte wat jy vir God gedoen het, en jy gaan breek om deur jou vrou te slaan of wat te vloek en te skel, breek jy 'n belofte vir God. Want daai belofte het jy vir God gedoen. Nou, die woord van God gee ons al die inligting wat ons behoort te hê. Daar het hy nou net vir jou gesê hoe jy jou vrou moet behandel. Hy sê tot vir jou hoe jy jou kinders moet behandel. Hy sê vir jou hoe jy jou medemens moet behandel. Hy sê jou hoe jy God moet behandel. Hy sê jou alles, mense, hy sê jou alles. Daar's niks wat hierdie woord nie vertel nie. Absoluut niks. Ons moet hom net ondersoek. Ons moet hom lees. Onthou, Jesus is die weg en die waarheid. Dit sê hy in die woord. Hy is ons brug na ewige lewe saam met God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Berei julle self voor, kry julle pakkie reg. Hou julle lamp aan die brand, hou vol olie. Moenie daardie dag as Jesus op die wolke verskyn met selfverwyd rondhardloop en sê as ek maar net nie, as ek maar net nie. Mense dan het nie. As dit verbrande hout. Die dag is vandag. Die dag is nie môre nie. Die dag is nie 'n sekonde van nou af nie. Die dag is vandag. Jy weet nie of jy gaan uitstaan of jy jou volgende asemteug gaan gee nie. Jy weet dit nie. Daarom kry julle pakkies reg, doen spring cleaning in julle lewe, gooi die lawwe sout uit. Dat die vuur van die evangelie in jou brand, dat jy nie lou word of koud word nie, dat jy warm bly. Bid van God, dat jy die dors sal kry na die lewende water toe, dat jy die ewige dors sal hê vir dit. Wyk weg van die melk af. Gaan na die vaste kosse toe. Groei in God, groei in Jesus, groei in die Heilige Gees. Volhard, mense, stryd die stryd, dis 'n harde stryd. Die pad is nou maar die hek na die stad toe is nog nouer. Mense, die tyd van speel is verby. Ons sê dit altyd, die tyd van speel is verby, en ek gaan nie ophou om dit te sê nie, die mense kan vir my kwaad word. Ons lewe totaal en al in die laaste tye, ons doen. Kyk wat om jou aangaan. Kyk wat om ons aangaan. Die mense staan teen mekaar op. Hulle doen nie die wil van God nie. God wil hê ons moet in harmonie saam lewe. Ons lewe nie in harmonie saam nie. Hierdie Suid-Afrika is vir ons Afrikaners 'n beloofde land. Maar wat het ons gaan doen? Ons het hom teruggegee. Vir die wat God hom vir ons van afgegee het. Ons gooi God se dinge wat hy wil doen terug in sy gesig. Sy genade wat hy vir ons het, gooi ons terug in sy gesig. Sy seëninge wat hy vir ons het, gooi ons terug in sy gesig. Mense, vertel vir die mense by die werk van God. Vertel vir die mense in die straat van God. Maar hulle gaan jou nie opneem. Hoe kan ek dit stel? Opreg opneem, as jy hulle vertel van God, maar jy staan met 'n pakkie sigarette in die sak, of jy in die dorp vertel hulle van God, maar jy staan met 'n sakkie drank en jy bottels doorheen. Hulle gaan jou nie opneem. Niks. Mense, verbly julle in die Here. Groei in hom. Groei geestelik. Dis al wat jou gaan laat staande bly.
Nou wat ek al gesê, die hoogste bome vang die meeste wind. Mense, daai wortels van jou moet jy diep begrawe in die evangelie van God. Hier is jou toolbox. Dit is jou toolbox van hoe om te doen. Dit is jou toolbox van hoe om te lewe. Kom ons buig jou hoofde. Dierbare God en Hemelse Vader, Here seën asseblief ieder en elk wat hier sit vanoggend. Almagtige Vader, die woord wat uitgegaan het, ek weet dit kom van U af. Hemelse Vader, U alleen is waardig om geprys te word. U is die roos van Saron, die blinkmôre ster. U is die Here van die leerskare. U is die was is altyd. U is my Here. U is die God van Abraham, Isak en Jakob. U is die liefling van my siel. U is my Alfa en Omega. Almagtige Vader, seën ieder en elk van ons hier vandag. Hemelse Vader, as ons hier sal uitstap, dat ons sal uitstap met 'n vooruitsig om U beter te leer ken elke dag. Almagtige Vader, ons bly dit dinge nie wat ons dit verdien nie, maar leerlik in die kragtige en magtige naam van U Seun Jesus Christus, ons verlosser, redder en saligmaker. Dat U kom tot die lof en die eer.